Goeiedag en welkom by Inspireer. Hierdie week gesels ons bietjie oor waarheid en leuns. En ek dink dis gepas dat ons wegspring met Jesus se woorde, Johannes 14 vers 6: "Ek is die weg, die waarheid en die lewe." En so 'n paar jaar terug was dit vir my 'n openbaring dat die waarheid is nie iets nie, dis iemand. Sy naam is Jesus Christus. En ek en jy het die voorreg om die waarheid te leer ken, om hom elke dag beter te leer ken. Mag ons meer as ooit tyd maak om die waarheid te leer ken. Sy naam is Jesus Christus en sy arms bly oop. Hy nooi ons spreekwoordelik om in 'n liefdesverhouding met hom te leef elke dag, hom te leer ken en in sy waarheid te wandel. Kom ons bid saam. Hemelvader, dankie dat U arms oop is. Dankie dat U ons bly nooi om in 'n liefdesverhouding met U te staan. Terwyl ons hierdie week reis rondom waarheid en leuns, dat ons meer as ooit die waarheid sal leer ken en dat dit 'n effek, 'n ewigheidseffek in ons lewens sal hê. In Jesus se mooi naam. Amen.